Goeie. Ons is nou nie by die see nie, maar is verskriklik lekker in Pretoria, né? Heerlike, pragtige dae en lekker reën. Dis baie lekker om hier te wees. Ons hoop hulle wat by die see is geniet het en hulle rus uit. En ons hoop hulle kom almal veilig terug. Maar ons wens nou nie ons is in hulle posisie nie. Ons geniet dit hier en ons geniet elke dag van hierdie vakansietyd. Ek wil vanmôre vir julle sê almal hartlik welkom. Besondere woord van welkom aan besoekers by ons. Ek wil besonderlik ook vir Daina Duram by die orgel sê baie welkom. Dankie dat jy hier is. 'n Ou bekende hier by ons, maar ons is dankbaar dat sy vanmôre vir ons die begeleiding kom doen. Baie welkom ook aan nuwe intrekkers by ons. Ons hoop dat julle ook baie gelukkig hier gaan wees en dat julle ook 'n geestelik verrykende tyd hier in Gasfontein sal beleef. Wat die afkondigings betref, begin ek by die Kersdiens. Eerskomende Dinsdagoggend is die Kersdiens om 8:00. Gert het gesê ek moet dit herhaal en weer herhaal, want elke jaar is daar mense wat 9:00 aankom. 8:00 Dinsdagoggend is die Kersdiens. Dr. Gavin lei dit en daarom gaan ek nou al vir julle sê 'n baie geseënde Christusfees. Ek preek Dinsdag in 'n ander gemeente hier oor Kerstyd, dis predikante so skaars soos 100 tande. Hulle vra selfs vir my om in 'n ander gemeente te gaan preek. So ek preek in 'n ander gemeente en ek wil bid dat die boodskap en die betekenis van Kersfees vir jou weer nuwe moed en inspirasie sal gee en dat jou Christus karakter versterk sal word ook deur Kersfees en dit wat jy beleef en ervaar van die Here Jesus wat mens geword het en wat ook jou persoonlike redder en verlosser is, mag jy opnuut weer aan hom verbind word om ook sy gees en sy gesindheid in jou lewe uit te leef. En dan by Kersdiens is ook baie belangrik die kollekte gaan vir die Beeldkinderfonds. Beeldkinderfonds is spesiale kollekte en dan ook by Kersfees van ons al die koningsoffers baie graag in die asseblief. As jou nie nog hier is nie, dan vra ons baie mooi, bring dit vir ons sodat ons ook dit hierdie jaar kan afsluit. En dan is daar ook 'n ander baie belangrike afkondiging. Dit staan op die afkondigings, maar ek wil dit regtig ernstig onder u aandag bring. En dit gaan oor ons kinderbediening in die gemeente. Katekete is baie dringend nodig vir 2013, maar ons kort ook dringend mense om te help met die kinderbediening. Dink 'n bietjie daaroor, bid en vra of die Here nie juist ook hier vir jou wil besonders gebruik nie, al is jy al 'n ouma of 'n oupa. Ons kan ons juist met die kleiner kinders nou wonderlik werk en ons het nou wonderlike gawes en vermoëns om dit te kan doen. Kinderbediening, kort dringend mense van volgende jaar van die gemeente asseblief. Al die ander dinge wat nou belangrik is, is daar op die afkondigings. My gebed is dat die Here vanmôre op 'n besondere wyse met jou 'n persoonlike ontmoeting sal hê en met jou persoonlik sal praat. Mag dit so wees dat jy beleef sy arm is op jou skouer en hy weet van jou alles en hy wil ook persoonlik vir jou sê dat dit nie my woord sal wees nie, maar sy woord aan jou. Kom ons word stil. Kom ons lig 'n bietjie ons koppe en ons harte. Ons denke, ons emosies, ons alles op na die Here toe. En ons sê vanmôre vir die Here, ons wil hier staan en hier wees om hier naby aan hom te wees. Ons is altyd naby aan hom. En hy is altyd naby aan ons, want hy is die Immanuel, die God met ons. Maar ons bid dan ook dat hierdie besonderse oomblikke saam met hom sal wees. En dat ons anders sal uitgaan as wat ons hier ingekom het. Dat hierdie oomblikke verskil in ons lewe sal maak omdat dit besonderse oomblikke in sy teenwoordigheid in sy liefde en genade vir ons is.
Jesaja 9 vers 5 sê die profeet in daardie tyd al vir ons, daar is vir ons 'n kind gebore. Dis 'n seun wat aan ons gegee is. Hy sal oor ons regeer. Hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Sy koninkryk en sy mag sal aanhou uitbrei en hy sal vir altyd vrede bring. Aan hom is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Amen. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees groet jou, soos wat die engel die skaapwagter se groet het die nag met die Here Jesus se geboorte. Vrede op aarde vir julle en wie God 'n welbehaag het. Ons antwoord op hierdie seëngroet van die Here en ons sing hartlik saam lied 349 al vier die verse. Kom kinders, besing met 'n vrolike stem die wonder van God in die stad Bethlehem. Ons bring soos die herders en engele weer om hom alle hulde, ons heiland en Heer, verlos van die sonde. Besing ons te saam en roem ons die eer van sy heerlike naam. Al vier verse, die 349 ons staan en ons doen dit tot eer van die Here. Baie mense vir wie jy probeer dien.
En die Here is daar baie laag op jou prioriteitslys in die opsig. Dalk is jy jouself jou grootste baas. Word stil. So 1 minuut, dink 'n bietjie daaroor. Erken dit teenoor die Here. Laat die Heilige Gees jou bevry van al hierdie aansprake op jou lewe en plaas jouself weer binne onder Jesus se heerskappy. Sit net so en dan sing jy as verdere deel van jou skuldbelydenis lied 231 vers 1 en as jou toewyding aan die Here 231 vers 3 Heilige God herskep ons lewe laat groei die goeie saad maak ons heilig in ons strewe in gedagte woord en daad 231 1 en 3
hoe dat dit regtig opregte belydenis van ons geloof is. U maak ons bekwaam en U leer ons om werklik Christus vrede en liefde in hierdie wêreld uit te leef. U verander ons sodat ons regtig die nuwe mense kan wees wat ons in Jesus behoort te wees. U maak ons kinders van ons hemelse Vader en baie dankie Vader, Seun en Heilige Gees dat ons kan bid dat U regtig 'n groter invloed op ons lewens sal hê. Al meer 'n werklikheid vir ons sal wees en dat ons al meer ons gedagtes en ons emosies en ons ganse lewe en ons gesindhede rondom U sal laat sentreer sodat ons die kwaliteit Christene in die wêreld kan wees
wat U wil hê ons moet wees. Ons leef in tye waarin dit nie altyd maklik is om te getuig van U en om te praat oor U nie. Ons leef in tye waar daar baie invloed op ons inwerk van buite af. Ons leef in tye waar kwaad en goed baie vermeng is, sodat ons ook nie altyd weet wat reg en verkeerd is nie. En nou bid ons vanmôre dat U ons lewens so sal oorheers, dat ons sal onderskei, dat ons sal weet, dat ons 'n voorbeeld sal wees, dat ons 'n invloed sal uitoefen en werklik die verskil sal maak wat U wil hê ons moet maak in hierdie wêreld. Dankie dat ons vanmôre U seën oor hierdie gemeente en almal in hierdie gemeente kan kom afbid. Dankie Here dat U ook hierdie gemeente versorg en in stand hou, ook saam met ons 'n nuwe jaar wil ingaan met nuwe beplanning en nuwe ideale wat U vir ons het. En op 'n nuwe wyse vir ons wil help om U werklik so te eer en te dien, soos wat U van ons dit verwag in hierdie wêreld waarin ons leef. Baie dankie dat ons kan bid vir almal wat met vakansie is, dat U ook vir hulle veilig sal bewaar op die paaie en veilig sal terugbring, dat dit ook vir hulle geseënde tyd sal wees en 'n tyd van uitrus en terugkom met nuwe moed en krag. Dat ons kan bid vir hulle wat almal hier is, veral vir hulle Here wat hier is omdat hulle ouer is, omdat hulle siek is, omdat daar baie omstandighede in hulle lewens is wat moeilik is. Ons wil vir almal in die gemeente met al hulle swaar kry en al hulle behoeftes bid. En bid en vra dat U sal sorg vir elkeen by die naam. En bid en vra Here dat dit U sal wees wat ook in hierdie tye sal wees met so baie mense wat minder het. Minder het van die aardse en die aardse liksede, minder het in terme van kos en al die voorregte op hierdie aarde. My gebed is dat U ook vir hulle sal sorg en seën. Ons bid daar vir hulle Here wat baie het in swaar kry. Baie het in baie moeilike omstandighede, tragiese dinge wat dalk met hulle gebeur het. Baie het in vorm van siekte, vorm van pyn, in vorm van watter hartseer of elende ook al, dat U in almal van hulle se behoeftes sal voorsien. So bid dat U in hierdie tye juis ook ons verhoudinge met U sal herstel en sal herstel wat so baie stikkende goed wat in ons lewens is. Herstel ook verhoudinge en huwelike, in gesinne, in familiekringe, herstel ook in vriendekringe en ook teenoor elke ander mense in hierdie wêreld. Vader, dat ons ook die vredesgesindheid van Kersfees sal leef. Wees met hulle wat baie groot werk doen in die tyd, baie verpligtinge het, hulle wat moet sorg dat die paaie veilig is, hulle wat oor veiligheid van mense moet werklik die beskerming bied, hulle Vader, wat in die tyd ook baie hard moet werk om siek mense te versorg, wil U self in U liefde en genade met elkeen wees, wat hierdie tyd op nooddienste en bystand is, hierdie tyd moet hard werk en op 'n besondere wyse ook moet omsien na mense in die opsig. Baie dankie dat ons kan bid vir elke mens wat eensaam en alleen is, elke mens wat hartseer is, dat ons kan bid, Vader, vir so baie wat nie naby hulle dierbares is nie, en dat U oor en weer ook hulle gebede vir mekaar sal hoor. Ek wil vra dat dit U sal wees, wat self ons land sal regeer, dat U self hulle wat daar gestel is as leiers, dat U vir hulle bekwaam sal maak, dat U vir hulle sal help met wysheid van bo, dat U vir hulle sal toerus, en werklik toerus met alles wat hulle nodig het, vir hierdie besondere werk. Ons dink ook aan hulle wat met die verkeerde dinge besig is, hulle wat besig is met gedagtes en selfs fisies met dinge soos moord en geweld en diefstal en al hierdie verkeerde dinge, dat U self hulle lewens sal verander. Jesus Here, dat U ook die duiwels uit hulle uitheid almal sal dryf wat nog deur die duiwel en die Satan beheer word, en dat U self so U koninkryk sal bou, so knieë voor U sal buig, mense se lewens sal verander, die evangelie 'n werklikheid sal maak, en so baie mense in die wêreld glo nog nie in U nie, hulle vier Kersfees en hulle weet nie werklik waarom dit gaan. En ons gebede is, Here, dat U vir hulle sal bereik, deur U woord en deur U gees, en dat daar ook verandering en vernuwing sal kom.
Ons bid baie opreg dat U in hierdie tyd vir ons wat so bevoorreg is, ons wat saam met dierbares kan wees, vir ons saam sal seën, dat U vir ons dankbaar sal maak vir al die voorregte en al die seëninge, dat U vir ons sal help, dat ons Kersfees sal geniet met ware Christus vreugde en blydskap in ons harte, met ware Christus eer en verheerlik. Hierdie Kerstyd ons weer sal instel, daar die kwaliteit positiewe mense, dankbare mense, mense wat vir U laat glimlag oor ons lewens, wat ons in hierdie wêreld moet wees. Dankie dat ons ons lewens aan U kan wy, dat ons kan bid dat U met ons sal praat. Baie dankie vir alles wat ons in U genade is. Vader en Seun en Heilige Gees, aan U al die eer en al die dank en al die erkenning. Bid dit, ons bid dit tot eer van U naam. Is julle kersbome al versier? Staan julle kersbome daar met al die liggies en alles wat daarop is, wat daarop moet wees? Dis vir my interessant, as ek so by verskillende kersbome kom en kyk wat mense alles aan kersbome hang. Liggies, sterre, engeltjies, klein geskenkies, skaapies, skaapwagters, wyse manne, ek sien self dat ons kersboom hang so 'n paar beelde wat 'n mens kan blaas om die goeie tyding te gee. Ek wil vanmôre vra, aan wie se kersboom hang daar 'n draak? Jy het reg gehoor. Aan wie se kersboom hang daar 'n draak? Ek sien die verbasing op julle gesigte. Nee man, 'n draak sal die kindertjies bang maak. Bytendien 'n draak is mos daarom nou nie deel van Kersfees. Dit het mos eintlik daarom baie min te doen met die Here Jesus wat Kerstyd gebore is. Nee, dis nie die waarheid nie. Ek wil vanmôre vir julle die Kersverhaal met die draak daarin lees. En miskien het jy nog nooit die Openbaring Kersverhaal gelees. Dit verlede jaar by die gemeente waar ek gepreek het, vir die mense gesê, lees in hierdie tyd 'n bietjie al die verskillende Kersverhale. Die wat ons kry in die Ou Testament, in die tyd van Jesaja, die wat ons kry in die Evangelies, die wat ons kry selfs in die briewe van Paulus, Filippense 2, en dan selfs die een wat ons kry in Openbaring. In Openbaring 12, en dis op bladsy 336, heel agter aan die Nuwe Testament kant van die Bybel, in Openbaring 12 lees ek die Kersverhaal van Openbaring vers 1 tot 18. Toe daar 'n groot teken in die hemel verskyn. Daar was 'n vrou met die son as kleed om haar, die maan onder haar voete en op haar kop 'n kroon van 12 sterre. Sy was swanger en het geskreeu van die pyn, want die geboortepyne was daar. Daar het ook 'n ander teken in die hemel verskyn. Daar was 'n groot vuurrooi draak met 7 koppe en 10 horings. En op sy koppe was daar 7 heerserskrone. Sy stert het 'n derde van die sterre van die hemel saamgesweep en dan op die aarde gegooi. Die draak het voor die vrou gestaan wat op die punt was om 'n kind te kry. Hy wou haar kind verslind sodra sy hom in die wêreld bring. Sy het 'n kind in die wêreld gebring, 'n seun bestem om al die nasies met 'n yster scepter te regeer. Haar kind is egter weggeruk na God en na sy troon toe. En die vrou het na die woestyn gevlug waar God vir haar plek gereed gemaak het, sodat die mense haar daar 1260 dae lank kon versorg. Daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van dit te vind. Want die groot draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom.
toe het ek 'n stem in die hemel hoor hard uitroep, nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier, en die gesag van sy gesalfde. Die altaar van ons medegelowiges, hy is in die hemel uitgegooi, en hy wat in dag en nag voor God aangeklaai het. Hy het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam, en die boodskap waarvan hy getuig het, en hy het nie hulle lewens so lief gehad, dat hy onwillig was om vir hom te sterwe. Daarom hemel en die wat daarin bly, verheug jy. Maar vir julle land en see wag daar ellende, omdat die duivel na julle toe gekom het met groot woede, en met die wete dat hy min tyd het. Toe die draak sien dat hy op die aarde gegooi is, het hy die vrou agtervolg wat die seun in die wêreld gebring het. Maar aan die vrou is twee groot arendsvlerke gegee, sodat sy na die woestyn na haar plek toe kon vlieg. Daar word sy die hele vasgestelde tyd weg van die slang af versorg. Die slang het toe 'n stroom water, soos 'n rivier uit sy bek agter die vrou aangespoeg, sodat sy deur die stroom heen gesleep kon. Maar die aarde het die vrou te hulp gekom. Dit het oopgegaan en die stroom opgesluk, wat die draak uit sy bek uitgespoeg het. Die draak was woedend oor die vrou, en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God nakom, en aan die getuienis vashou, wat Jesus gelewer het. Die draak het op die seestrand gaan staan. Die Bybel sê, God dink heeltemal anders as ons. En God dink anders as ons, omdat God van bo af dink. God kyk en hy dink van bo af met 'n baie groter perspektief oor alles. En ons wat van onder af dink, ons dink en ons kyk met 'n baie beperkte visie. En vanmôre wil God vir ek en jy 'n bietjie meer perspektief vanaf 'n hoër vlak gee. God kom as het ware en hy kom tel ons vanmôre hier op voetsoolvlak op, binne in sy helikopter. En hy vlieg met ons so bokant die bergtoppe, dat ons net daar vandaan af beter kan sien. Iets kan sien en verstaan, ook van die visioene wat Johannes gesien het en in Openbaring vir ons opgeteken het. God wil regtig hê dat ons moet sien wat hier op die aarde aan die gang is. Hy wil vir ons die dinge rondom Jesus Christus se menswording uitwys, wat ons vandag nog nodig het om die regte perspektief te hê. Jesus se menswording in 'n draakwêreld. Dit is waaroor God met ons wil praat en wil hê ons moet sien. God wys vir ons die besondere stralende vrou. Die vrou wat lyk asof sy die son as kleed om haar het. Haar klere is so helder soos die son en sy staan op die maan. Op haar kop was 'n wenderskroon wat van 12 sterre gemaak is en die baie belangrike. In hierdie glorie en heerlikheid van haar was sy swanger. Sy het 'n baba verwag. En omdat sy op die punt was om geboorte aan die baba te gee, het sy al geskree van pyn. Nou, hierdie vrou is meer as net Maria. Hierdie vrou is nie net bloot Jesus se aardse moeder Maria nie. Hierdie vrou is die simbool van die vervulling van God se beloftes. Sy is as het ware die moeder van die moederbelofte, waaruit die verlosser gebore is. Jy weet mos, die moederbelofte het God al daar in Genesis 3 aan Adam en Eva gemaak, nadat hy die sonde geval het en hy die paradys uitgejaag is, toe God vir hulle gesê het, ek sal vir julle iemand stuur om die slang te verworstel. Sy simboliseer die volk van God, waaruit die verlosser van die wêreld gebore word. Sy is as het ware die kerk van God. Maar dan wys God vir ons die ander rolspeler, die geweldige en gewelddadige draak met 'n bloeddorstige rooi kleer.
Hy het 7 koppe en 10 horings en op elke kop het hy 'n koningskroon gedra. Op die kop het hy ook het hy baie duidelik daarmee vir ons gesê dat hy geweldig brutaal en baie sterk is. Hy skep die beeld van vernietiging. Hy swaai sy ster en hy slaam daarmee 'n derde van die sterre uit die hemel. Hy lyk so sterk en die draak is so geweldig indrukwekkend dat baie aardse leiers en konings agter hom aanloop. Hy word duidelik geïdentifiseer as die Satan, die teenstander van God, vir wie God uit die hemel gegooi het. Hy word hier voorgestel as die een wat beweer dat hy werklik al die mag in die heerskappy het. Hy het die verterende ambisie om al God se werk te vernietig. Maar dan wys God vir ons die baie belangrike toneel. Die toneel wat ons met Kersfees weer moet sien. Die draak bedreig die kind. Die draak het reg voor die vrou gaan staan. Om die kind wat sy in die wêreld bring eensklaps te versnit. Jesus het onder lewensgevaarlike, bedreigende en uitdagende omstandighede mens geword in hierdie wêreld. Sy lewe was vanaf die oomblik van sy geboorte in gevaar. Hy is alles behalwe vriendelik en goed op aarde ontvang. God wil ons moet duidelik weer sien en beleef hoe die Satan van die begin af Jesus en so God se totale verlossingsplan tot niet wou maak. Ons moet weer sien as die draak nie daarin slaag om Jesus kort na sy geboorte al te laat sterf. As die Satan Jesus nie tot sonde en ongehoorsaamheid kan verlei nie, hou die Satan net eenvoudig aan. Hy vergryp hom aan die kerk. Al God se hoë en heilige dinge wil die draak onder sy voete vertrap en met sy stert deur mekaar trap. Daarom agtervolg hy die vrou, die kerk, en hy agtervolg haar tot vandag toe. Met al sy duisende trieks probeer die duivel vandag nog die kerk tot niet maak. Die duivel probeer nog elke Christen, elke gemeente, as deel van sy teikengroep, tot niet maak en die Here se verlossingsplan in hulle lewens verydel. Getrouer jy 'n volgeling van Jesus probeer wees, hoe taaier word jou stryd teen die draak. Hoe meer jy die goeie wil doen, hoe minder kry jy dit reg. Die draak is 'n meester daarin om getrouheid aan Jesus stadig, maar seker af te breek. Jy vertel al hoe makliker leens. Oneerlikheid raak al makliker by 'n mens se lewenswyse. Jy raak al makliker verbitterd, liefdeloos, jy skinder makliker en jy doen mense onreg aan. Jou eie ek neem al meer beheer in jou lewe oor, want hy sluit so maklik by jou eie ek aan. Jy eien jou die reg toe om kwaad te word, ongeskik te wees. Jy word ontsettend belangrik vir jouself. Jou eie idees word subtiel, selfs blatant op ander afgemanipuleer. Selfs die Here se kerk is nie meer belangrik nie. As dit jou nie pas nie, loop en soek jy geestelik ander bevrediging en 'n ander tuiste soos dit jou pas. Ek is in baie opsigte my eie God. Maar ek besef nie altyd dat dit die draak is wat besig is om sy gebied in my lewe af te steek. Elkeen van ons is baie bewuslik of baie onbewuslik besig om die draak, God se vyand, se werk en se invloed te bevorder. In baie opsigte, ons moet baie krities daaroor dink, is ons besig om die draak se ambisie om God se werk te vernietig, te versterk. Die draak vergryp hom aan alles wat goddelik is. Dit wil die Here hê moet ons vanmôre vanuit sy helikopter van hoë vlak af weer sien.
Kry perspektief op die vernietigingswerk waarmee die draak, die vyand van God, nog steeds besig is. Hy is nog op die aarde, hy is nog hier. Hy is 'n verslaande draak, maar hy is nog hier. En ons beweeg nog baie naby aan hom. En ons probeer nog te maklik om in sy gebied in te kom en toe te laat dat hy ons seermaak en verlei tot die sonde. Maar ons moet ook besef, Kersfees se boodskap is en bly goeie nuus. Die draak het sy Moses teëgekom. Die draak is uit die hemel uitgesmy. Hy het niks met Jesus reg gekry nie. Jesus het tot in die dood toe volledig die wil van God gedoen. En God het weer vir Jesus op die troon in die hemel geplaas, waarvandaan hy al die mag in die hemel op die aarde het. En al lyk dit of die kerk nog in die woestyn is, en die kerk is vandag nog in 'n groot mate in die woestyn, pas Jesus sy kerk op. Hy bewaar sy kerk, hy beskerm sy kerk. Deur alles is Jesus besig om sy kerk te suiwer, en eintlik sal sy ware volgelinge deel van die kerk bly. Die bose kon nog nêrens God se verlossingsplan verongeluk. Hulle het die draak baie planne gemaak om water agter die vrou aan te spoeg, of wat ook al. Die draak kon nie en het nie die Christuskind verslind nie. Die draak kon nog nie die vrou vernietig nie. God se beplanning deur sy gelowige kinders gaan nog steeds voort. God sal nog altyd sy doel met sy kerk bereik. God dra nog elke dag sy kinders deur die swakhede en deur die woestynstryd op sy arendsvlerke. Net so min as wat die draak met Jesus iets reg gekry het, net so min kan hy die verlossing in Christus gewelddadig uit ek en jy se lewens uitruk. God se genade bly steeds sterker as die sondige neigtheid in ons elkeen se lewens. God se genade, God se krag, God se oorwinningskrag wat hy vir u en my gee, bly nog altyd sterker as die draak se bedreigings om ons te oorweldig in ons lewens. Al laat God nog altyd die verslaande draak sy lewensruimte toe, hoef hy nie vir enigiemand van ons 'n bedreiging te wees nie. Bly weg uit sy reikwydte en moenie toelaat dat hy hou vas op jou kry. Kersfees se boodskap aan jou is: bly konsentreer op Jesus Christus. Hy is die ware oorwinnaar. En leef jy ook sy oorwinning sigbaar uit. Ek het nou die dag weer die woorde op 'n plakker gelees: Put Christ back into Christmas. Laat Christus weer in die kerstyd vir jou wees wat hy vir jou moet wees, die oorwinnaar. Behou die perspektief wat God vandag vir jou gegee het. Hou op om die draak te bewonder. Moenie dat mense jou verkeerdelik beïnvloed nie. Onderskei tussen mense se wil en God se wil. Onderskei tussen jou wil en God se wil. Hou op om 'n geheime volgeling vir Jesus te wees. Neem standpunt in vir hom. Wys jou hart, wys jou liefde vir Jesus en vir mense. Nie arrogant en oorvaardig nie, maar liefdevol en vol deernis. Met hoop en Jesus vreugde en wysheid van bo, vertel die mense van die wonderwerke wat God in jou lewe doen. Laat die Heilige Gees toe om jou denke en jou emosies en jou gesindheid te verander. Soos wat jy tussen mense leef en beweeg, moet jy Jesus afgee aan ander. Onthou van nou af, jy sê Jesus mens en nie 'n draak. Sit die kroon op Jesus se kop. Moet asseblief nie die draak se krone op sy kop probeer hou. En moet asseblief nie 'n draak aan jou kersboom hang. Hy pas nie. Want hy is 'n verslaande draak. Hy is tot niet in werklikheid in die oë van die Here. Jy hoef niemand met hom bang te maak nie, en hy kan vir niemand enige vreugde bring. Hy staan daar op die seestrand, eensaam en alleen. Hy staan daar op sy eie, vergeet hom. Leef vir die Here Jesus. En
laat jou kersboom en laat jou hele kersvieringe getuig van jou ware vreugde en blydskap in Jesus. Jou ware behoort aan. Jou ware verbintenis met hom. Om hom in alles te laat sigbaar word in jou lewe. Dink net so 'n bietjie watter perspektief het jy nou persoonlik van God gekry? Praat met hom daaroor. Verbind jou ook niet weer aan die Heer Jesus. Kom ons doen dit in een oomblik van stilte. Amen. Kom ons klim so 'n bietjie weer uit die helikopters uit en met ons aarde en met ons voete so vas op die aarde. Kom staan ons weer en ons dien die Here. Ons dien hom met alles in ons lewens, nou ook met ons dankoffers. Oh,
by jou tot in ewigheid. Amen.